is dit dan op hierdie pragtige Yes. donderdagmôre? Good morning, everybody. Goeiemôre almal. Namibia and the world. Nice to see you. It's the weather is definitely a bit warmer. I noticed it while I was sleeping last night that it's almost time for the winter duvets to come down. Verseker, ek het besluit ek gaan nog so 'n weekie uithou. Maar dit is 'n Okay. pragtige oggend, dis windstil vanoggend. Yes. Nog steeds bietjie duinsrig, maar die stowwerigheid en natuurlik ook die veldbrande. Ons het gister weer gesien daar's 'n klompie veldbrande. Weer ongelukkig nuus wat ou nie graag wil deel nie, maar ons moet ook om boere te waarsku en die mense in die omgewing. Ja. Een van die berigte het gesê kom help asseblief. Daar's baie koppies berge in die omgewing. Ons kan dit nie bereik met die voertuie wat ons het nie. Kan iemand vir ons asseblief kommand gee? So, as julle van iets weet, laat weet vir ons. Nuus wat nou deurgekom het, Kaufeee, jy het nou inligting gekry. Yes. So we've got some breaking news, a terrible accident that happened literally Seker sekondes gelede. well, very recently, at the most about an hour ago, there's a massive accident at the Way Bridge at Ares, which is to the south of Windhoek. So please take care when you travel into that direction. It looks as if there are people that really got very, very hurt. And this is just not confirmed. It looks as if there might be somebody that is also passed. Is dit die pad Rehoboth toe? Rehoboth toe, ja. Okay, So jy ry basies daar by Ares verby, dan gaan jy deur die prentjiesbrug. Korrek. The picture, and then you carry on driving for a little bit, and then ultimately you get the Way Bridge. Heeltemal reg. Ja. Goed op daai pad. As jy inligting het, weet wat gebeur het of vir ons op hoogte kan hou en ons kan dit deel. Veral as daar obstruksie die pad is en of noodvoertuie op die toneel dat mense net 'n bietjie stadiger ry. Ja. Stuur vir ons boodskapies. In elk geval baie welkom. Dit sal goed wees om vir julle te hoor vandag. Dankie vir die boodskappe wat julle gestuur het. Yes. Gister, ons het 'n lekker lewendige gesprek gehad saam met Johan Engelbrecht. Ons het weer 'n gas vandag. Ons het vir Daphne wat vir ons gaan kom kuier. Daphne Voights. Daphne Voights. Sy's ja, sy's 'n sakevrou. Sy's 'n beheer van die eienaar van 'n modelagentskap. Ja. En ons gaan sommer vandag lekker op dag gesels oor haar lewe as baie bekende en ek dink interessante dame hier in Windhoek. Julle kan altyd lekker saamgesels. Ek wil baie geluk sê aan die Pottebakkers Vereniging. Die Pottebakkers Vereniging. Ja. Ek dink hulle verdien lof vir hulle toewyding om die verantwoordelikheid te aanvaar om hierdie geleentheid weer te organiseer hierdie jaar. En dit is regtig waar die kunswerke word uitgestal by die NAGN, die Nasionale Galery. Julle kan gaan kyk daar. Pragtige werke. Baie geluk aan Mitchell Gatsi. Ek het sy telefoonnommer gekry, ook Jackie Jansen van Vieren. Ons gaan kyk of ons julle hier kan kry. Die uitstalling duur van Vrydag 16 September en daar is ook van hierdie kunswerke te koop. Yes. Julle kan gerus gaan kyk daarna. Maar en baie dankie aan Capricorn Private Wealth. Ons Forsie Brand hulle het die fondse beskikbaar gestel. Ek dink dis een van daai tipe van stokperdjies. Vir party mense is dit 'n lewe. Wat ons nie altyd van weet nie. Right. Pottebakkery. Mense dink dis maar net 'n stokperdjie wat 'n afgetrede huisvrou doen. Well, from what I understand, it is not such an easy process because first of all, you've got to get the right clays, and then you've got to prepare those clays, and then you've got to do your first molds and all that kind of stuff. So it's not like sitting down, let's quickly make a pot. Ja, maar it takes some time. Dis waar. Keramiek, om met keramiek te werk, of dit so te ontwikkel dat dit 'n pragtige verkoopbare produk is, is regtig waar 'n kunsvorm en ons sal graag van julle wil hoor. Ek weet nie, ons het gevra of alles nog betrokke is daarbij. Jy kan altyd vir ons 'n bietjie inligting stuur. En dan was dit ook wonderlik om te lees dat 'n internasionale baie bekende en bekroonde internasionale pottebakker Mitchell Gatsi was hier ook in Namibia gewees. So is jammer ons het hom gemis. Right. Gepraat van mis, ons moet net vir julle altyd sê, as julle hierdie program mis en julle kyk nie die hele program nie, dan maak seker julle gaan kyk dit op YouTube. As julle dit kyk, like dit, share dit en ek wil net baie dankie sê vir die nuwe followers wat ons gekry het. Ek hou dit so dop op ons Facebook. Dan sien jy net daar so en so het dit gelike. Ons het nuwe followers bygekry. Dis regtig waar
wonderlik om te sien hoeveel mense ons al gevolg het die afgelope tyd. Hoeveel mense het al gekyk die afgelope Well, maand, quite a 2 couple. maande? I think over the last 28 days was something like 5,000 something views. So we are very thankful for that. And also our fellowship is growing. Please do us a favor and share InfoStream Namibia to your circles so that we can inform, educate and entertain more people. En dankie ons ek sien ons het vir ons posters het ons 'n klomp laggies en sulke ouetjies gekry. Dis great. Onthou maar net dis hoekom die program hier is. En dit is om jou inligting te deel, jou talente, jou werksplek, jou omgee, die omgewing, toerisme, opvoedkunde natuurlik in die land, en vermaaklikheid en onder dit val ook lekker kos maak. Gepraat van ons het môre het ons 2 gaste hier. Die eerste een is nee, Rousseau Hill, dat is reg. Ja, dis die eerste, Rousseau Hill. En dan die ander een wat vinnig gedraai kom maak is Chef Terry. Ek het vir hom verlede week vir hom gechallenge, ek het net gesê greens wat jy kan gebruik. Dis nou sulke goedjies soos mint. Jy weet jy hou van microgreens. Yes. Jy het op 'n stadium met jy bietjie daarmee geboer. Ek het eintlik hoe neem you call it urban farming. Ja. So ek het vir Chef Terry gesê hy moet bietjie gaan kyk na 'n paar belangrike greens wat jy koop in pakkies. Die probleem is hulle is nie altyd beskikbaar nie, maar dit wat jy regtig waar nodig het in 'n slaai. Jy weet, daai belangrike groen blaartjies. Yes. Wat jy altyd maar in die yskas kan hê en sorg dat hulle altyd vars is. So hy gaan vinnig daaroor gesels en dat ek vir hom een uitdaging gee, sê hy moet vir ons 'n lekker cocktail. Jy weet die enigste cocktail wat ek ken is water en suurlemoenstukke wat gesny is. Ja. En jy doop die suurlemoenstukke daarin en elke oggend voor jy gaan werk of as jy by die huis kom, vat jy so 'n lekker glas vol daarvan. Ja. Maar ek ken nie ander, ek praat nie van alkoholiese cocktails, ek praat van vars, gesonde cocktails. Yeah. Jy weet. Yeah, because I mean just using pure lemon juice and water, that's the best alkaliner that you can get for you. But it is a talk for Friday. Ja, not dis for dis Thursday. môre. Dirk always catches himself in these moments. And then Ek wil net hê julle moet as julle vandag kuier, moet julle tot môre kuier. Ek sou bang julle gaan huis toe of julle gaan weg. Goed, kom ons kyk nuusberigte. Yeah, we are looking also here at the Namibian newspaper. Obviously politics today. The Namibian today is reporting Tom and Jerry SWAPO vice presidency. So there seems to be a little bit of a competitiveness in terms of the ruling party between Jerry Ikanjo and Tom Alwendo. So let's see how that all works out. Then there's just another story on the failed Commonwealth Games trip, which has left a family baffled. The family of the late Goddard Miterapi is waiting for Karatura Central Councillor Rotman Kachiomo to refund them with $65,000 Namibia. Get your Namibian and you guys can get the full story there. 2 things in the Allgemeine Zeitung today, and both of them are on the front page. Maybe I can just hold it up for you like that, so you can get a better look. Die Allgemeine Zeitung is reporting, und auf Deutsch, Anwärter der Verkehrspolizei lassen auf verbesserten Dienst hoffen. So effectively what they're saying, the Namibian police, NAMPOL, yesterday took a whole bunch of new recruits and basically got them to train for traffic handling. You know? Ek was gister en ek het hulle vanoggend weer gesien. Right. So maar as ek weet nie hoeveel daar prakties moet hulle doen nie. Okay, but you know, it's quite a number of people that I can see on this photo, and they all have to go through this process in terms of traffic handling. Let's say at traffic lights that might be out of order. The question that I have is, I've also seen these people, Dirk, getting trained in all of this, but I hardly see them active in our streets in Windhoek, and I'm referring to the capital now, maybe perhaps even in your town or your area, where there is, let's say, a broken traffic light or an accident, and the traffic is just not being controlled or handled. Why train these people to begin with if they're not going to do it? Julle kan donderdag kan julle maar 'n bietjie gal braak. Ek op daai punt wil ek nou vir jou sê. Ja. Toe ek op skool was, dis nou laerskool en hoërskool. Op
al ons dae was daar altyd, ons het 'n skoolpatrollie gehad. Oh yes, verkeerspatrollie yes, yes, gehad. yes. Ja. Maar daar was altyd 'n verkeersbeampte. Soms was dit afgetrede mense wat nog steeds diens gedoen het by die skole Okay. waar daar baie verkeer was. Ja. Ek hou voet by stuk. Ek het dit ervaar van Lichtenburg tot Pretoria tot Bloemfontein. Ja. En dis nie net in een streek nie. Ek weet nie hier in Namibia nie. Ek het sê nou vir jou, as ons vir die volgende maand, 2 maande, al ons kykers uitdaag om vir ons foto's te bring van skoolierpatrollies by skole, Yes. bring hulle, ons kyk daarna, waar verkeersligte by die werking is, en of besige interseksies, Ja. of selfs op ongelukstonele, bring 'n bietjie vir ons foto's waar verkeerbeheer gedoen word deur hierdie opgeleide mense. Ek gaan Galbraak, die afgelope week en 'n half, by Maroe Mall, was 'n baie belangrike verkeerslig interseksie, Okay. was by die werking. By the traffic light Maroe in Mall, Maroe. ja. Is it there in the Die oor- region of Hollard or more at the SPCA? Daar by die SPCA. Oh right, Ja. that's quite a big intersection. Ja, daar word jy oorgaan na Klein Windhoek toe. Ja. Goed, daar is toe 'n borde opsit, die gewone stop signs. En gistermiddag, toe besluit hulle goed, hulle gaan nou weer die verkeerslig regmaak en weer instel. Want dit mos nou verskillende ordeninge. Ja. 2 verkeersmanne op die sypaadjie. 5, 6 mense wat werk rondom daai bord. Okay. Goed. Terwyl die instelling of die installering en die instelling gedoen word, gaan die ligte aan. Die groen, die rooi, die pyltjies wat wys jy kan gaan. Nie een van die verkeersmanne was by die interseksie om die mense te help nie. So die ouens in hulle motors het dood eenvoudig na die ligte gekyk en gery volgens die ligte. In een situasie was daar 'n pyl wat regs gewys het, Right. en die voertuig het van SPCA se kant af, toe die liggie aangaan, regs wys, onmiddellik regs gedraai en begin ry. Terselfdertyd was die lig agter ons aan die teenoorgestelde kant ook groen gewees. En 'n motor het van vooraf gekom en gedink hy het die reg van toegang en dood eenvoudig vooruit gesnel terwyl ons op daai stadium onmiddellik regs gedraai het. 2 karre voor mekaar in. My vraag is dit dan so onmoontlik dat die verkeerbeheer amptenare wat daar staan nie die pindiens kan doen terwyl die installering en die finale herstelwerk gedoen word nie? Yes. Ek vra maar net. Jy kan vandag jou sê. Well, let us know what you think. In the second story that we've got here also in the Allgemeine Zeitung, that over the last 2 days, the Charcoal Association of Namibia, and there it is, the Charcoal Association has basically had their 2-day conference. Ja, ek dink was by Uchiwa geweest, né? Yeah. And this the main objective of the Charcoal Association is to draw foreign investment into Namibia. So this is a huge opportunity for us in Namibia. However, they've got a new byproduct out of charcoal. Yeah. And the German newspaper is reporting that Vielfalt soll internationale Investoren ziehen. In other words, we need foreign investors. And a new product that is called wood vinegar. Have you ever heard of wood vinegar? Glad nie. Houtasyn. Ek glad nie. Maar vertel, sê hulle wat dit is. Yes, they do say what it is, but you can also check it out on the internet. There's a very nice website called biogreen-energy.com, which gives you the entire wood vinegar information. And effectively, what this is, they're taking, once they burn the wood, that then becomes charcoal. Ja. In a very easy way to explain this, they take the smoke and they put it through a filtration system, Word gekondenseer. and then it gets condensated. Yeah, It then yeah. becomes a liquid form. Okay. Which is then ultimately bottled, if you like. Ja. Okay. And what they are saying here is that wood vinegar is excellent as a pesticide and fertilizer. And it also improves the soil quality. It helps elimination of pests,
and assists in the plant growth control by being able to accelerate the development of plants. It is often used to increase the amounts of fruits produced in orchards. Ja. So, and from what I also heard in terms of the newspaper, is that it also helps for root rot. Baie interessant. Ek So there we have it. dink jy Wood vinegar. ons moet vir meneer Dejay bel Yes. volgende week Dinsdag. We can do this. Goed, ek het sy telefoonnommer. Julle kan ook, daar's baie stemme vir en teen ontborsting en die feit dat almal hardloop om alternatiewe boskos te maak vir hulle diere. Right. Wel dit was in die droogte tye 2-3 jaar gelede waar dit baie erg was en baie maatskappye het begin masjiene maak, vervaardig in Namibië om te help om hierdie prosesse te vergemaklik. Ons het self berig van daar af, ook van Ochiba, interessant genoeg. Maar daar's van die ou garde wat gesê het stadig bietjie, stadig. Hambagatle. Yeah. Moenie so vinnig nie want te veel ontborsting gaan net soveel skade doen. Want jy groei nie 'n plant weer so nie. And you do, Sê vir ons wat jy dink. you do realize that there are 4 trees that are not allowed to be taken down. Sê my watter is dit? The first one is our favorite one. It's not the spekboom, but it's the camelthorn tree. Kameeldoornboom. Yes. Then the wild fig, Ja. die willevyeeboom. En dan die, wat hulle noem, die Omumborongbonga. Dat is wat auf Deutsch nennt man das einen Ahnenbaum. And it refers to local tribes in the old days, Ja. when they got together and they held their big talks and meetings. They would always meet at this particular tree. I've had the fortune to actually see one of these trees on my way to Irindi. Ja, en jy kry dit nou Kavango se wêreld toe ook. 'n Ja. Groot, lyk soos 'n groot sombreel. It's huge. Ja. Huge. Okay, and then last but not least, the marula tree. Interessant. Marula boom. Dit maak sin. Dit is dan daai 4 bome wat nie afgekap mag word nie. Los die goed. Ek weet waar ek vandaan kom in Suider-Afrika het hulle altyd van daai groot bome waar die ou manne bymekaar gesit het en gepraat het oor die verlede en die toekoms, het hulle altyd die Lagotla. Ja. Lagotla boom van samekoms het hulle dit genoem. Ek kan nie onthou wat se tipe boom dit was nie. Maar goed, nog voorblad nuus, Dippenaar. Dis natuurlik Jan Ray Dippenaar. Ons verwys hier na die ongeluk wat op 29 Desember 2014 plaasgevind het naby Henties Bay. Hy sê net hy was op pad. Daar word nog bespiegel wat die omstandighede gewees, maar hy sê net hy kan absoluut niks van daai ongeluk onthou nie. Hierdie hofsaak gaan nou voort in die hier in Windhoek en hy sê hy weet niks van die ongeluk nie en al wat hy kan onthou is toe hy die eerste keer in die hospitaal wakker geword het. Yes. So tot dusver probeer die staat 'n sterk saak bou, wel besig om 'n saak te bou teen hom. Maar nou ja, ons sal maar kyk wat hier gaan gebeur. En dan natuurlik nog 'n ding wat interessant is, maar dis 'n komplekse een hierdie. Maar dis so half as 'n mens die vraag vra, besef die staat dit nie. En dit is die miljoene rande wat nodig is om Hawkeye roepers te beskerm. Okay. Dis net die ouens wat the amokbank yes, the whistleblowers. heeltemal. Okay. Nou onthou net, hulle moet beskerm word. Hulle en hulle families moet iewerster beskerm word in 'n huis van beskerming, wat ook al mense dit noem. En nou sê die regering, hulle benodig 160 miljoen per jaar. En iewers deur wetgewing moet dit nou gedoen word. Want op hierdie stadium is die probleem dat daar is van hierdie Hawkeye roepers, party van hulle wat in hotelle bly. Ja. En van die hotelle wat genoem word Kaufeee is nie goedkoop hotelle nie. Ek sien. Maar die staat sê, die minister sê, ons het geen fondse beskikbaar. Nou, aan die een kant, Hawkeye roepers is verskriklik belangrik. Veral as dit kom by korrupsie. Ja. Maar hierdie mense moet deur die staat beskerm word. Exactly. So in die staat sê, ons het nie geld om julle te beskerm nie. Ja. My vraag is, wat nou? Wat nou? Ons braak nie geld nie. Sê julle vir ons wat die antwoord is. Ek dink wat gaan gebeur is, Right. privaat sektor en donateurs moet help. Hoor wat ek sê, privaat sektor en donateurs moet help dat die Hawkeye roepers beskerm moet word. Maar is dit hulle plig of is dit die staat se plig? The private sector pays its taxes. So we can't just say, oh no, government doesn't have any money, this must automatically fall onto private onto private sector. Precies. Because the private sector is definitely not going
going to want to be involved in that, because what happens if that whistle blowed against you? Presies. Dis hoekom ek sê sal interessant wees om 'n bietjie julle opinies hieroor te hoor. Laat weet vir ons, stuur julle boodskapies. Dan nog 'n ding, dit gaan maar net weer oor die klimaatsverandering. Afrika kinders sal die grootste slagwaars wees in die volgende paar jaar. Namibië is een van 9 Afrikaanse lande wat geraak gaan word. Afrika lande is natuurlik die tuiste van 11 miljoen kinders. Of laat ek sê mense insluitende kinders, wat voedselonsekerheid weens droogte en vloede ervaar. En dit gaan baie erger word. Hulle sê byna 500 miljoen kinders in Afrika, suid van die Sahara, loop die risiko van die ergste impak van klimaatsverandering met ten minste 11 miljoen kinders oral oor die vasteland wat voedselonsekerheid weens uiterste weeromstandighede in die gesig staar. Dit sluit natuurlik droogtes en so meer vloede en so meer in. Ja. So dis nogal erg. Teen 2050 sal Afrika die tuiste van 1 miljard kinders en jong mense wees wat gegeewe die regte kansse in hulle lewens die vasteland se maatskaplike en ekonomiese herlewing kan dryf, maar die vraag is nog steeds wat gaan word in terme van voedselonsekerheid. En ons praat baie keer rondom dit, ons praat van die pryse van kos, maar ons praat nie altyd van die beskikbaarheid en voedselversekering nie. Want dis 'n probleem. Nou dit kan insluit byvoorbeeld dat kos wat ingevoer word tans byvoorbeeld na Namibië nie meer gaan gebeur nie. Ja. Kos wat ingevoer word van ander lande in Afrika nie meer gaan gebeur nie. Ons sien net byvoorbeeld wat gebeur met die Oekraïne en hulle mielieoeste wat nou bo na die noorde van Afrika toe gevoer word en gestuur word. Yeah, because I think a lot of people, when we talk about climate change, we think of our immediate surroundings. Yeah, in other words, Dirkas and Kaufeee, we are living in Namibia. Oh no, don't worry, I haven't seen any higher temperatures where I am, so hence stuff climate change. You understand? Because I can just remove myself from that whole thing, and then also, if I really want to, I go and do the whole conspiracy thing and say, "Oh, hang on, conspiracy people, climate change, what a lot of rubbish," and all that. We need to look at climate change in a much broader context. In a huge global context. Only then do I think we'll be getting more information and educate ourselves of what it's really about. I've got to be honest with you, Dirk. I understand too little about the topic at hand. The climate people, the scientists, they are more the ones, I mean, the people that are on our North and South Pole taking ice samples, you know, that kind, because there's a science behind it. Definitely from my side, I kind of acknowledge and know that there is this thing called climate change. But I can't really agree or disagree with it because of my lack of knowledge on the topic. Ek stem saam want ek vra nog die vraag vir myself en jy's heeltemal reg. Ek het nie 'n antwoord daarvoor nie. Soos byvoorbeeld back and close hier. Jy weet siektes, net siektes wat uitbroei en dan ewe skielik word tussen twee lande wat mekaar gehelp het, word die grense gesluit. Jy mag nie meer vrugte na my toe bring. Jy weet ek gaan nie meer beespeel koop nie. En ewe skielik ons land is te droog. Ek kan nie meer aan jou verkoop nie. Jy weet so die een is siektes en die ander een is onder andere droogte, hitte en dan verspoelings. Vloede. So what Dirk and I are trying to tell you, our viewers out there, if you are an expert at any specific field and you feel that you can share that information on InfoStream, please be in touch with us. Please let us know. The numbers at the bottom of your screen, +264 81 432 8233. And come and chat to us about that, what it is that you would like to share with other people, with us, so that we know more about it. Ek kyk gereeld sommer as daar boodskapies ingekom het. Dan kan ons dit met julle deel. Gepraat van Kaufeee, hoe lyk ons belangstelling vandag? Yes. Well, we've got our viewers again with us this morning. It's nice to see some of our regulars here. Karretjies Karstens van Menties Baai, môre Karretjies. Perry Soden sê hoe's got die herren. Karretjies sê Henties is weer cool vandag. Okay. En dan Maren Retief sê goeiemôre julle, amper naweek. Ja, net nog vandag en môre.
Piet Spies sê goeiemôre uit 'n kragtelose Bloemfontein. Oeg, dis net weer kragtelose. Ja, wel. Daar het ek hom nou Ek reg. dink kraglose en kragtelose is amper dieselfde, jy weet. Ja. As jou krag afgaan, is jy kragteloos. Heeltemal reg. En dan Wynand Riet sê môre julle. Ja. Daar's hy. So this is what we have at hand for this morning, and of course we're talking to Daphne Voights today. That's on our interviewee, which we're looking forward to chatting. Ja, ek dink wat ons gaan doen is ons gaan so vinnig bietjie advertensies speel. Ja. En dan gaan ons gas welkom heet hier by ons op die bank vanoggend. Yes. Op hierdie pragtige donderdagoggend. So ons is nou by julle terug. Ons gaan vinnig net ons eerste advertensie vir die dag speel. From the Cancer Association, and I would like to implore you to please support children fighting cancer by ordering our delicious chicken or pork schnitzel with mash at the price of $55 Namibian and a sweet cupcake at the price of $10 Namibian. Now you can place your orders with Nadia at the number 061237740 by Thursday the 8th of September before 12 p.m. Please do support us. Thank you. Vintage Bar and Grill. At Vintage, we simply love our music. We have a variety of live bands playing in our beer garden every Friday and Saturday from 2 to 6. From Wednesdays to Saturdays, our great DJ keeps the place rocking from 7 to 12 in the evening. We also have karaoke every other Thursday where you can come and sing your heart out. So I guess you can say it's a music lover's paradise? Vintage Bar and Grill. Always a good time. Ons moes tyd maak. Kyk, ons is in kleur. In kleur vandag. Het jy geweet ek gaan ook swart aantrek? Ja. Het jy dit geweet? Well, do you guys phone each other and say, listen, I'm going to be wearing this and then... Ons sê niks nie. Welkom Daphne, baie welkom. En veral omdat jy in 'n besige skedule vandag het jy tyd gemaak. Dit is vir my die wonderlikste van alles. En jy het gesê jy gaan 'n bietjie laat wees, maar jy's glad nie laat nie. Kyk ons tyd, ons is op die halfuur. Goed. Kaufee, donderdag praat ons altyd net lekker goed. Daphne, sy's ek sien nou maar besigheidsbestuurder. Yes. Maar sy's betrokke by die Grove Mall in meer as een opsig. En ek dink jy moet sommer self vertel wat jy alles doen, want dit is nie net besigheid nie, dis reklame, dis spesiale projekte en so. So vertel vir ons 'n bietjie wat presies doen jy daar? Ek was net nie die vloere nie. Ja, nee, die mall is baie besig en ons is deel van die Atterbury groep. Okay. So, wat van Suid-Afrika af is. So ons het baie high standards wat ons die mall moet manage en run. Ja. So ja, ek is sales en marketing en dan so nou en dan werk jy naweek, dan is jy ops en soos ek sê, letterlik jy was net nie die vloere nie. Okay. Maar ja, ons het nou begin met 'n mark te doen by die mall. Dit is ons tweede een wat ons laas naweek gedoen het en dit was eintlik baie lekker omdat ons besef het daar's 'n hongerte van markte en ja, dit was eintlik baie lekker. Ons het 30 uitstallers gehad. Ja. Dis bo in die parkeerarea. So ons het dit groter gemaak en dit was 'n lekker kuier. I saw pictures of that in the newspaper. Was dit 'n verlede naweek? Yes, it was on a website somewhere. It was huge. Dis nie 'n klein affair nie. So dit was nie die lifestyle market nie. Nee, ons noem dit die Grove Night Market. Wow. It's So dat almal kan kom kuier en kan relax en die kinders daar's face painting en al and this happens on an annual basis, isn't it? If you can. Yeah, no, it's 4 times a year. It's 4 times a year. Yeah. So for those of you who are out there, the Grove in Namibia, please watch the local media and check their websites. If this ever happens again, we can only highly recommend that you go to the night market at the Grove Mall. It's a fantastic event. Yes, Mag ek? Mag ek? Wat? Jy moet net sê ja of nee. Ja. Kan ons dan van daar af uitsaai? Dit sou wonderlik wees as dit moontlik is. Maar terug by die bestuur van so 'n sentrum. Daar moet so ek dink daar's wonderlike goue oomblikke van kliënte en van huurders wat mense altyd wil embrace en sê hierdie is my
kom ons sê my top kliënt. Jy weet hierdie mense is as ek 'n winkel vir iemand kan gaan wys, wil ek hierdie winkel wys. Maar dan is daar seker ook die nikkerige kom sê net maar harregat, moeilike kliënte. Vertel 'n bietjie van die twee wat jy al beleef het. Ja, op die oomblik is ons highlight Louisa. En veral vir ons vrouens is dit is 'n mooiste winkel. Dis Louisa earrings. Oh, right. Is it a jewelry shop? It's a jewelry Oh ja, okay. So nee, vanaf hulle het 2 weke terug oopgemaak en jy staan in 'n ry om daarin te kom. Net om Really? te betaal. Wow. So ja, hulle het emergency stock aangevra want hulle soos wat gaan aan? Waar kom hulle vandaan? Waar's Dis 'n Australiese maatskappy. Okay. So hulle kry al hulle stokke goedjies van daar af Okay. maar dis net beautiful. Oh man. So, ons industrie is dit beautiful. Go Jy check koop it eers die earrings en dan koop jy die outfit. Oh, I so see. dis I get nie it. Is that Dis daai als bandjie. Daphne is in the beauty industry anyway, in the modeling industry, so she would know exactly what to do. So dis 'n baie subtiel gestel. Gaan kyk tog vir jou vir 'n ooringetjie. En dan die klere. Ja. En vat pappa se kredietkaart stap. En daai ou regte knormoere, jy kry hulle ook seker. Ja, ons kry hulle, maar you kill them with kindness en Okay, yeah. ja, nee, hulle moet daar wees. In terms of running and managing a big mall such as the Grove Mall, okay, you know, in terms of COVID, you know, that must have had such a big impact in terms of business. Have malls in general, perhaps, or maybe you can speak on behalf of the Grove, are you guys out of the woodwork yet in terms of it? Is it hustling and bustling the way that it should? It is. Okay. Even Atterbury themselves ask us, how did you do it? Because we only closed one shop during COVID. Wow. Okay. So they had rental reductions en ons kyk mooi na ons mense. Right. Die restaurante het baie swaar gekry, so dit het hulle 'n hele tydjie gevat om op te tel. Ja. Maar nou is dit iets buzzing en ons dink aan 'n fase 2. Okay. Maar wat is Die ek paperwork is wag? al- Ja. Yes. Maar ek wil ook daar's twee goed wat ek jou wil vra. Die eerste vraag was die sprake van ontwikkeling en wat is die ontwikkeling wat naas Grove nou plaasvind? En die tweede een is dit my verbeelding of is die sentrum baie besig? Hy is baie besig. Ons het 'n food count by elke entrance, is daar food count, so ons weet hoeveel mense kom in. As jy link met die Wi-Fi system, weet ons hoeveel keer kom jy terug. Okay. So ons weet as jy 'n regular customer of is jy Right. letterlik die tannie wat kom brood en melk koop en huis toe gaan. Okay. So ons kan dit monitor en ons voete het baie afgekom na COVID en toe kom ons agter maar waar iemand elke dag mall toe gekom het, kom hulle nou 2-3 keer 'n dag, 2-3 keer 'n week om gou hulle goed te kry en uit te gaan. Okay. Maar nou kom hulle terug. Right. En hulle doen die koffie en hulle sit ure lank en drink koffie met 2-3 mense en dan gaan doen hulle groceries voor hulle die kinders moet optel. Okay. So ja, daai hele ding het nou heel omgedraai en is back to normal. That is good news. En ons het nou Bec- 2 nuwe groot South African franchises wat inkom. Een kan ek sê, die ander een is eers nog 'n bietjie geheim. Okay. Maar Swarovski kom in. Wow, ek weet Wow. Daar by die main entrance en dit is natuurlik baie juwele, maar iets Ja. it's a big. Ek wil nou net sê as jy vir my vra wie Swarovski is, ek sê is 'n rofstoeier van Rusland. Well, of 'n teleskoop op 'n 300 jag. Ja, soos. O, Kaffie, jy's baie meer prakties as wat ek is. Ek wil terugkom na die count. Want daar's 'n baie belangrike rede daarvoor. Jare gelede het ek bietjie daarmee te doen gehad, maar ek wil hê Daphne moet dit verduidelik. Hoekom is dit so belangrik om te kyk wie kom en wie gaan, wie kom gereeld terug? Sodat jy jou kliëntebasis kan opbou, dat jy weet watse tipe kompetisies kan jy doen, Ja. watse tipe shopper kom. So ons weet 20% is die pappa wat net buite kan sportsmans rond Right. hover. Ja. So dan kan jy met iets doen om hom in die winkel in te trek. Of Ja, jy weet jy is die shopping mamma wat net by die kinderwinkels is in klere en groceries of as jy ook weet die Swarovski en die Louisa ene. Ek moet bieg en I'm going to have to say this is just who I am. I'm just typically not, as a male, I'm typically not a mall individual. So you would find I would maybe drive my girlfriend to the mall and she would get out and she would do all this stuff and I'd maybe wait or fetch her a bit later or something like that. But you are absolutely right. And I know that a couple of my friends also feel like that. What do you think can be done to change that mindset?
of ours, because if I were to go into a mall, let's say for buying some clothes, I would know exactly where it is that I'm going to have to go, know exactly what it is that I'm going to have to buy, jeans, shirts, or whatever, and get it and get out. But I mean, then if you don't walk around the mall, you're never going to see the nice restaurants and the places where you can sit and have something to drink while you wait for your family to finish up. And I mean, secure parking. Hello. Ja, ek is gelukkig en nuuskierig genoeg. Ek gaan na 'n paar plekke toe nie dat ek by almal gaan koop nie. Okay. Maar ek wil nog 'n vraag vra en ek het net nou die aand daaraan gelê en dink in die nag, ek weet nie hoekom nie. Miskien omdat ek maar 'n prentjies persoon is. Wat het geword van ons teater, ons cinemas, ons bioskope? Wat het geword, en ek praat nou nie net van by Grove nie, maar miskien by Maroa ook, want ek dink amper dit was dieselfde eienaar. Is daar nog 'n navraag en behoefte aangesien ons toegang het tot omtrent alles op ons fone, ons rekenaars oral? Wat is die situasie? Dit is nog daar, dit het baie afgeneem, veral in COVID wat jy byvoorbeeld elke derde seat net mag Heeltemal reg. Daar het eintlik baie swaar gekry want ek dink dat sterk unicorn se franchise fees is sky high. En om dan nou en hulle eintlik besef hulle gaan moet Jurassic World en Top Gun, hulle gaan die lekker movies moet bring om weer die ou crowds te trek. Right. Dit kos geld seker. And of course, the movie companies also have got some responsibility not to put it online before you haven't had it in the cinemas. But I mean, I see certain, I'm also not going to mention the names, but there are certain music shops that have either grown much smaller. Some of them might have even closed because all the music is available online. It's a click and you've got the song. Is daar 'n toekoms vir hulle? Sal hulle in die malls bly of dink jy dis ook een van daai eras soos die musiekwinkels wat net hulle verdwyn maar net want dit is die toekoms? Ja, ek dink hulle gaan eventually verdwyn. En dan dis 'n baie groot spasie. Ons het 'n backup plan. Dit is 'n bietjie warm by ons om dit te doen op die oomblik. Maar ja, ons het backup plans en so. Maar wat baie keer nou gebeur, ons het dit nou in die afgelope tyd gehad, is companies hierdie cinemas uit vir presentations, vir ons het nou banke gehad wat dit doen. Ja, dis baie oulik. Yes, so dit is soos 'n groot teater. Change it and it's a theater. Ja. That's fantastic. Ja. Want behalwe die nasionale teater het ons nie regtig waar groot teaters nie. Right. En ek dink as jy dink aan die akoestiek, die moontlikheid van 'n verhoog, jou sitplekke, die ordening van jou toilette en so meer, die plek vir onthaal, is eintlik ideaal om as privaat teaters gebruik te kan. Yes. Of 'n privaat. Daar's natuurlik meer as een. And we were talking to Johan yesterday in terms of stand-up comedy, where they said they just lack the stages in order to perform. In other words, the premises. Great idea. Advertensies speel, stuur julle boodskapies, vra julle vrae. Ons het hier die pragtige Daphne vandag by ons. Nogmaals duisende dankies op hierdie donderdag. Die mooiste blom nog hierdie September. Yes. Weet jy? Ja. Ons ou twee suurknolle. Hier is die pragtige lenteblom by ons. So ons is nou weer terug. Stiedag FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Goed, dan is ons weer terug op die donderdag. Yes. Ons praat hier intussen in die agtergrond praat ons oor ontwikkeling. Ek wil vir Daphne vra, jare gelede het Robert Crawford, sy pa Michael Crawford, hy was die eienaar van die Northgate, Southgate, Westgate. Yes. Ontwikkeling. Het ek 'n groot aanbieding vir hulle gedoen. En toe het ek hom gevra oor wat is die fokuspunt vir so 'n sentrum? En hy het vir my baie eenvoudig geantwoord. Hy sê dis kinders en jong mense. Okay. Toe sê ek vir hom hoekom? Toe sê hy want dis die kinders en die jong mense wat maak dat die ouers soontoe gaan. Die ouers sal kieskeurig goedjies neerskryf en dit Saterdagoggend gaan koop. Maar die kinders wil afgelaai word om saam met hulle maats te wees, om die tyd te spandeer om later gehaal te word. They are the browsers. And they also introduce then things to the parents. Wat sê papa, ek het die gesien. Mamma, ek het die gesien.
Wat is die toekomstige moontlikheid van ontwikkeling meer gesentreerd rondom die, kom ons sê maar kinders en die jeug vir die Grove Mall? Jong, die Grove Mall is uitgesit as 'n retail mall. Yes, As 'n yes. retail mall. So, dis ek stem 100% saam by my mark wat ek nou gedoen het, voel ek ook, ek het 'n groot kiddies corner, want as die kinders happy is, dan is mamma en pappa happy en dan kuier hulle Dis langer ook waar, en hulle browse dis ook waar, langer nee, ja. En ons sien dit is baie keer vir ons concerning, want te sien dat kinders rondloop en so, maar hulle doen of die fliek, of hulle gaan sit by Rockamamas en doen die chippies en die milkshake en Ja. ja, so hulle doen daai en hulle loop rond en ons sê altyd ook vir hulle, weet, as hulle snaakse goed sien of hoor, die sekuriteit is oral, hulle moet asseblief sê as hulle ongemaklik voel, en ons het al situasies gehad wat hierdie een volg my of hierdie een ek voel ongemaklik en dan sorg ons dit uit. Okay. Maar ja, soos ek sê, as dit nou nie vir die sterk kiniekor is nie, dan daar is iets 'n plan B en ons is in fase 2 om dit is by die architect, so om dan nou aan albei kante van die mall bietjie groter en bietjie meer, want ons winkels is vol, ons Right. het nie meer. The one, I can only think as well, we are in Namibia, we are in a pretty unique situation, is because we've got a very low population. Ja. Throughout Namibia. And the mall concept, I think, with us has been for about 20, 25 years, effectively, yes. Yeah. We had the Gustavogts Mall in the 80s and whatnot, but if I were to say now the Grove, that is like a highly modernized mall. En kan ek skaars sê, dis sekere skande, maar ek was nog nooit in daai mall nie. So karretjies, klim in jou karretjie en ry van Henties af na toe, gaan na die mall toe. Lisel Kotse sê convert fliekteaters na normale teaters, dan sit ons net die NTN. En what this points to me is that aren't the malls a little bit shy on the entertainment side? Ja, jy betaal van, Daphne praat van markte, maar wat van aangaande regstreekse vermaaklikheid? Ja. Jy weet. Kyk, van tyd tot tyd het ons in die food court musikante. Maar jy het jou nuuskafee ou wat like van doef lekker musiek en dan het jy iemand wat net rustig by Ocean Basket wil sit en sy vis en chippies eet. Correct. So elke ou het sy eie musiek, maar van tyd tot tyd het ons akoesties of veral in die festive season het ons lekker African en local artists wat It's with different genres and different cultures. That's of course important. Precies, jy is nou meer 'n nuuskafee ou want jy like van loud en kuier en waar iemand anders regtig net met sy gesin wil gaan uit eet en klaar kry en huis toe gaan. So jy moet altyd mooi mix lees. I can imagine it's not an easy task. Ja, ek het byvoorbeeld op 'n stadium ons albei van radio, baie by radio betrokke gewees. En as ek praat van radio, praat ek van radio-uitsendings in sentrums. Ja. Met die ontwikkeling van nuwe bemarking, loopgangbemarking en die klank daarmee saam. Ja. Met ander woorde, in die wêreld as jy groot sentrums toe gaan en jy stap by 'n groot, kom ons noem dit nou maar 'n billboard. Die billboard staan in die gang. Ja. En die oomblik as jy by hom verbystap, is daar 'n interaktiwiteit wat plaasvind. Kom ons sê dit is 'n advertensie vir Colgate. Right. Dan sal die oomblik as iemand aanstap, dan sal jy die advertensie sê, "Good morning, sir. Do you know Colgate products?" Okay. En as jy nou gaan stil staan, dan sê, "Please let me introduce it to you." Okay. Interaktiewe advertensies wat wêreldwyd gebeur. Nou, interessant genoeg in Suid-Afrika en Namibië was baie van die mense gekant daarteen. Want hulle het gevoel dit maak inbraak op hulle persoonlike tyd en dit wat jy gaan doen. Maar in die res van die wêreld is dit baie populêr. Nou goed, daarmee gepaard gaande was die argumente gewees by al twee malls of by twee malls in Namibië is nou kom radiostasies en hulle wil nog musiek ook speel en advertensies speel en hier's 'n advertensie al klaar my gesig. Nie dit alleen nie, hier buite kan die winkel staan 'n tafel met iemand wat sê specials on shoes, specials on shoes. En jy weet below the line. So ewe skielik ja, tipies below the line. Was hierdie konfrontasies oor reklame en bemarking was dit bietjie van 'n warm patat. Hoe het jy dit ervaar? Jong, veral in COVID ek weet as mense companies goeders moet sny is advertising die eerste een wat hulle sny, branding advertising. Ek het ook 10 jaar lank by 'n Afrikaanse koerant gewerk en ons sê altyd daar's 'n groot verskil tussen advertensies en branding. Jou branding moet daar uit wees. Advertensie
mense weet wie jy, wat doen jy, hoekom doen jy dit, maar met jou branding moet dit daar wees. So dit kom nou ook eers weer terug. Dit was vir 'n lang tyd bietjie stil en so aan. Maar mense is nogal don't invade my private space. Sure. So ook flyers by die mall. Ons laat dit glad nie toe dat jy kan kom rondloop en flyers uitdeel nie. Okay. Want dit is in my private space nommer 1 en wat gaan ek met die flyer doen? Ek gaan op die grond. Op die grond. Oh, right. So there we go. Yeah. Mall pollution. So Yes. buite kan die mall kan jy vat en jy in jou kar en kry dan los jy in jou kar en is jou probleem. I'd like to address maybe an aspect safety and security in a mall. If I can talk about that. Asseblief, want ek gaan dit nou prontuit sê, dis donderdag. Ek sê maar net, op 'n stadium was Grove Mall redelik onder die sweep vir veiligheid en inbrake en diefstalle. So vra jy vra. Okay, to me, for example, as a parent, going to a mall and having my maybe teenage daughter walk around there with her friends or something like that. In terms of safety and security, I guess you guys have got cameras or something like that you guys can monitor certain situations. And perhaps, Daphne, just also the security in terms of private spaces, such as bathrooms and toilets. You know, how's that handled? There's a lot of cameras and we've got a whole safety room with screens and stuff. So ons kan alles sien. Right. En ek moet sê die ouens wat daar's. Ons is by Omega en ons security manager. Omega Security. Yes. Okay. Okay. So ja, maar ons het 'n sekuriteitsmanager wat niks kom verby hom. Reg. Dis goed. Ons het syndikaate gehad daar al. Want dit is by enige mall, dis by enige plek. Ja. Maar ek moet sê, somehow is hulle baie gelink met die Namibiese polisie en met wat noem jy die undercover polisies en so aan. Yes. So, hulle snif hulle ding uit. Dit vat dalk 'n tydjie of lank, maar kyk voordat jou boelbaar nog en as jy Warongo is, dan draai om en bring hulle jou boelbaar terug. Ja, dis goed. Nee, dis Ja, baie goed. dit is maar goed wat see? oral gebeur, maar ons probeer dit so ver as moontlik by mekaar hou. Gryp diefstal. Wat jy pakkies loop nie, jou motor Vrou se handsak. Ja. Ek weet nie van Namibië nie, maar ek weet in Suid-Afrika omdat die parkeerareas so ontsettend groot is. Volg hulle die mense met trollies. In die oomblik as jy dit nou aflaai in jou motorvoertuig, dan word jy aangehou, goedere word gesteel of jy in die voertuig word gesteel. Dis jou vraag. Stuur julle boodskapies. Ons gaan van hier af ek dink ons gaan vinnig nog 'n ad vat en dan gaan ons bietjie praat oor die ander faset. Kan ek net vir jou 'n ding vertel? Dat sy was die topverkoper gewees by die koerant. Ja, so dis nie net 'n kwessie van ek het so 'n bietjie hidden talents of Daphne. Die advertensiespasie gekoop nie. Dit was is korrek. Jy het 'n toekenning daarvoor gekry. Ja. Well done. Not only pretty face daar van ons. Vintage Bar and Grill. At Vintage, we simply love our music. We have a variety of live bands playing in our beer garden every Friday and Saturday from 2 to 6. From Wednesdays to Saturdays, our great DJ keeps the place rocking from 7 to 12 in the evening. We also have karaoke every other Thursday where you can come and sing your heart out. So I guess you can say it's a music lover's paradise? Vintage Bar and Grill. Always a good time. Ons is terug op hierdie donderdag. Ek het amper lus en sê ons gaan steek 'n vuurtjie aan. Môre. Ek het Vrydag is môre. Ek het my mes aan vir Bilton. Dra hom altyd by my. Jy weet. Maar ons gaan nie vandag vier aan steek, ons gaan dit môre doen op Vrydag as ons die twee chefs hier het. Kom ons praat oor die ander gedeelte van jou lewe wat baie interessant is. Dis nou van koerant advertensieverkope, besigheidsbestuur, bemarkingsbestuur, reklamebeampte van die Grove Mall. En toe ewe skielik in jou lewe besluit jy, maar ek stel belang in die modelwêreld, nie noodwendig mode nie, maar die modelwêreld, want ACE Models is eintlik 'n modelskool. Nou hoe op dese aarde het jy daarby uitgekom? Ek kan nie stil sit nie. Ek sê altyd, of eintlik is nie my woorde nie, is om Jan Gou se woorde wat altyd gesê het, jy gaan eendag baie lank dood wees. Dan gaan ons slaap en dan ons moet besig wees terwyl ons hier is. En ek het modeling gedoen vanaf ek 5 jaar oud was by Tannie Mieke Erasmus, wat eintlik 'n afrondingsskool was. Ja. En ek dink en ek is seker daarvan ek het 'n groot passie vir kinders. Ek het vir 'n lang sonnaarskool gegee en toe begin besluit ek wat kan ek ekstra doen? Wat kan mens doen wat
'n verskil gaan maak. Okay. En ek het bietjie navorsing gedoen en op ACE Models afgekom, Kaap toe gegaan, gaan kyk is dit wat ek wil doen, teruggekom. Oh, so that's a franchise. South African franchise. Yeah, okay, so there we have it. So ja, en nog steeds teruggekom en hulle soos okay, ons wil international gaan, teken die kontrak. Ja, wat as dit nie werk nie? Wat as dit? What if I fail? Wat as ek klas begin as 3 mense en Natuurlik. En ek het 'n meisiekind en sy kyk hierdie toddlers en tiaras en dansgoeders en dan kyk jy daai wille mammas en dan dink ek, het ek lus vir hulle? Okay. So ja, eendag besluit ek oogies toe maak, teken die kontrak, stuur hom deur en dit was 2013. Korrek. So 2014 toe begin ek met die dingetjie. Baie ondersteuning van die franchise gekry wat afgekom het en ja, since then it's been good. Maar jy praat jy het van die franchise ondersteuning gekry, maar daar was baie bekende modelle en baie bekende kom ons sê persoonlikhede wat ook Namibië besoek het. Noem van hulle, wat kom help het met kompetisies en so meer? Cindy Nell Peters, of Cindy Nell Roberts, Demi Lee, Nell Peters te bou. Ja, daai hele sy kom van ons af. Ek meen hulle is Miss World, Miss Universe is geraak. Joni Johnson wat alles begin het, was al 2 keer hier gewees om te kom kyk of ek my goodies reg doen, Okay. maar ook om die footprint in te sit en almal kan sien dis 'n legit ding. Dis nie net 'n fly by night. Ek word nou juist gevra het want ek het lank gelede het ek op die ACE Models blad gegaan op die webwerf. En nou nie praat nie van Namibia nie, ek praat van die internasionale ene. En hulle het so string reëls en regulasies. So jy kan nie doen wat jy wil nie. Jy kan nie net sê ek vat geld by mammas en by kinders nie. Daar's sekere voorwaardes waaraan jy moet voldoen. Right. Elke jaar. Sure. Noem bietjie van hulle. Jy het fotoshoots wat jy moet doen, jy het jou fashion shows wat jy moet doen. Een keer 'n jaar, ons noem dit nationals, dit was so 'n maand terug in Suid-Afrika. En dis waar ons kinders vat, juis omdat ons nie in Namibia die opportunity het vir agencies. Ja. En ons het hierdie jaar byvoorbeeld 9 kinders gevat, gaan maar oor finansies. Okay. 3 van my 9 kinders het kontrakte gekry. Wow, Ja. well So, done. Ja, dit was vir my nogal baie nice. En ek meen ons is baie limited en restricted met costumes en wings en goeders wat ons vat om ons shows te gaan doen. Ja. Omdat ons travel. En ek dink nie ons as Namibia staan een oomblik terug vir die res van hulle nie. Ja. So, Ons het gister met Johan gepraat oor die hele kwessie van die beperking van kunstenaars en talent omdat daar nie genoeg agentskappe of enige agentskap bestaan in Namibia om kunstenaars te bevorder. Ek bedoel kyk op hierdie voorblad, hierdie pragtige werk wat gedoen is deur hierdie potters, die bakkers en die prestasies. Gelukkig was hier 'n internasionale gas geweest wat gesê het, "Wag, kom ons vat hierdie werk vir julle na buitelandse mark toe." Is daar 'n bestaan? Het ACE Models bene genoeg om te kan voortbestaan? Jy sal seker op 'n stadium wil sê, "Man, ek wil dit afgee, oorgee, verkoop en of by ander plekke 'n tak oopmaak." Sien jy 'n toekoms vir die modelagentskap in Namibia? Ek het 'n tak in Swakop by die kus. Okay. En ek het 'n tak in die noorde. So Wow. ACE Models Namibia het definitief uitgebrei. Ewe skielik het die dame, is eintlik 'n model van my wat ek groot gemaak het. Ek trek agter boyfriend aan Swakop toe en toe sê ek maak 'n tak oop, kom ons doen dit daar. Nou sy na hele familie het geïmmigreer Skotland toe. Ja. So hierdie jaar het ek bietjie gesukkel en ek het myself afgegaan, maar dit is bietjie moeilik. Right. So ek is in 'n proses om iemand te soek, maar dit is moeilik want jy kan nie net enigiemand loslaat nie. Dit bly my brand, dit bly my kinders. Sure, and it needs to be somebody that's got some The vision, the of same the vision and an understanding of what it's all about. You can't just take any lay person there and say, okay, here you go, run it. It's a specialized business. Weet jy Kaufeee, ek dink ek kyk na jou, maar ek besef ewe skielik jy kan nie as iemand jou geboek het, sê byvoorbeeld vir Oktoberfest. Yeah. En kom so maak nie saak wat 'n dorp, sê Makobawes. Dan kan jy nie hulle bel en sê luister hierso, ek voel nou nie lekker vandag nie, ek gaan vir Dirkas stuur. No, Jy no, kan nie- because jy there's kan nie- there's certain processes. Nee, daar's 'n verwagting van 'n cultural sekere persoonlikheid. aspect, ja. Jy weet, want hulle boek daai spesifieke talent en ek dink ACE Models het daai 'n standaard gestel. Ja. Alhoewel en ek sê maar net want dit is donderdag, jy op 'n stadium wel vir my gesê jy weet nie wat gebeur het nie, maar daar was asof daar 'n bietjie van 'n afname in die belangstelling was. Yes, definitief in COVID tyd. Sure. Ons het maar online gedoen, maar ek meen jy kan nie online loop nie. Jy kan nie online iemand se skouers van terug. Ja. So daai kon ons het regtig maar probeer wat ons kon.
Maar dit het maar net nie gewerk nie. So ek het redelik kinders verloor deur daai tyd en dit is nie net die klasfooi nie. Dis 'n rok, so 'n paar hakskoene. Ja. This is 'n additional thing. Ja. So, by my open days dan sê ek altyd, okay, dis die koste. O, is dit al? Nee, dis more. Yeah, the little hidden ones. So ja, en dan is daar hidden costs. So, want jy moet jou fotograaf betaal, jy moet jou make-up artist betaal, jy moet jou venue betaal, wat regtig waar baie keer hektiek is, en jou klank, en jou stage, en jou... En alles moet uitwerk, en alles moet werk, ja. Ek het my laaste vraag, en dan wil ek vir jou baie dankie sê vir jou tyd. Ek weet jy's besig en ek hoop jy gaan weer vir ons kom kuier. Ek het eintlik nog 2 vrae. Die vraag voor my heel laaste vraag is dit dan nie moontlik dat mamas, en ek praat van die jonger ma's wat kinders het, of die ouer kinders wat pragtige mamas het, die mamas kan betrek om ook modelle te word nie? Ek het 'n adult klas, ons kom so een keer 'n maand bymekaar. En dit het begin met 'n fotoshoot wat die een mamma gesê het, "Nou wanneer word daar 'n bietjie van my foto's geneem?" Okay. Toe besluit ek gaan 'n maand dogter fotoshoot doen of 'n maand model want ek het male models ook. En die kinders was natuurlik teen dat kom ons saam met my ma foto's neem. Ja. Dis ek, okay, wie is jou biggest fan? Wie ry jou rond? Wie sit hier buite in die kar en wag vir jou? Wie moet haar botox geld los sodat jy vir die maand kan hakskoene? Okay. So toe soos okay, jy is waar. En ek moet sê die mammas was meer op hulle sene wees, maar hulle kon nie wag vir die foto's na die tyd. Sure. En toe dit basies ontstaan, so ons het een keer 'n maand 'n adult klas wat ons die mammas leer hoe om mooi aan te trek volgens jou figuur. Want ons is nou nie meer so mooi en waar soos die kinders nie. En Sê wie? So en wat is die regte manier om te make-up? Jy weet, wat pas by jou? En baie keer kom ons bymekaar en dan drink 'n bottel champagne uit en gesels oor die lewe en kom uit ons comfort zone. Ons het al 'n cooking klas gedoen, ons het al 'n kunsklas gedoen. Maar ek besef ek die mammas moet ook baie keer net so 'n bietjie weg Ja, ek dink so. Ek dink is van pappa en die kinders. Ek dink is 'n pragtige gebaar om die eintlik waarheid baie sê. lekker. Ja, ek dink daai ding moet eintlik 'n permanente instelling word vir vrouens in Namibië, want dit vir my as 'n man is daar's niks mooier as 'n vrou wat sê luister, ek is dalk ongemiddeld rond, jy weet, maar weet jy wat ek gee om vir myself. En sulke klasse. Ons was bevoorreg geweest om by een van die fotoshoots te wees en ek moet sê die mammas is baie pragtig deur die bank geweest. Regtig waar. And it builds confidence. That is just so Dit is cool. tog net die mooiste belegging wat daar is. Absolutely. Is 'n vrou wat vir haarself sorg. Ja. Ek wil vir Daphne net tog een vraagie vra en dit gaan oor op 'n stadium met die jong manne en daar is 'n ongelukkige stigma aan seuns wat klavier speel, ballet doen en modelwerk doen. En op 'n stadium was daar 'n baie krangige belangstelling en 'n baie gesonde belangstelling onder die jong seuns en ek praat van hoërskool daar rond wat deelgeneem het aan modelwerk. Wat is die status op hierdie stadium? Dit is maar nog steeds dieselfde. So ek probeer nie die weird aspekte daarvan inbring of sê nie, maar elke ou, dis wat ek sê, al doen ek kan nie beloof ek kan jou gesig op 'n billboard sit nie. Ek kan nie beloof ek kan vir jou op 'n runway inkry as 'n job permanent model wat mens het 'n fulltime model nie. Ja. Maar as ek een ding kan regkry en dis die self-confidence, dan is dit al wat ek wil. Nee, baie mooi. En Baie mooi. ek het Veral op 'n vir stadium seuns. die seuns apart klas gegee en hulle wil nie, hulle wil saam met die girls Ja. wees. Okay. Hulle wil deel wees van hulle en is lekker om choreografie uit te werk met meisies en seuns in en hulle vat aan mekaar en met 'n big world out there en dit hoef nie weird of snaaks te Nee, wees sure. nie. Dit is een van die mooiste loopbane. Ek bedoel, daar's mansmodelle in jou wêreld van vermaaklikheid, dansers, performers, akteurs. Dit is net so. Jy weet, dit is seker een van die mees gesogte loopbane is vir jong mans wat modelle word, internasionaal. Dit is eintlik so unfair want vrouens het jy het net 'n sekere time in jou lewe. Jy moet jy peak. Kyk, agencies mag nie aan jou vat tot en met van 16 af nie. Okay. 16 tot like 22, 23. Rarig. Is that it? Yes, that's it. That's 5 years. Ek dink dan 6 years. Ek dink dan gaan vrouens en mans gaan in produk modelwerk. Oh, okay, so there is a path afterwards. Ja. Commercial Maar modeling, more than heeltemal. Maar die mans, hoe mooier, ouer julle raak, hoe mooier raak julle. ja. En meer skraffie en hoe meer en dis genuine. Ons het by Nationals paar jaar terug het hulle gesê male model of the year, die ouer daar wen 'n jaar lank all expenses paid modeling contract in Bulgaria. Daai ou het 'n killing gemaak. Nee.
Kaufeee, dis hoop vir ons. Wow. Dis hoop vir Nou ons. ja, toe. Maar dis soos dis George Dat's- Clooney en daai mense, ek neem. Nee, Ja, jy hallo. jy kan maar dit sê. Ja. Het ons nog boodskappe vir Ons het nou hierso vir nog ons, boodskappe, wel nog een laaste enige van Pierre Souten af. Ons het ons nog net gepraat van braai en ons braai môre. Hy sê bring hout dan braai ons hier by Oblivion Trading Enterprises en dan kan julle my beddens toets. Maybe we will consider that, not for tomorrow, Pierre, want ons het 'n bietjie tyd nodig. Ons het mos nou ons programme hierso programme, ja. beplan en doen. So, but that might be a good idea to braai on a while sleeping, lying on a bed. Ja, of ons Draai kyk toch net na my ou choppie wat hierso kan op braai. hierdie lekker matrassie. Ja. Ons nooi 'n paar mense wat vir ons kan cocktails maak. Onthou môreoggend gesels ons met 2 chefs. Ja. Baie interessant. Ons gaan gesels oor lekker vars cocktails vir die somer. Nie alkoholies nie. En dan die gebruik van hierdie blaartjies. Ons spekboom, die groen blaartjies wat 'n verskil maak in jou slaaie. So Ja. julle kan vir ons dit stuur. Ons het verlede week ook julle uitgedaag om vir ons bietjie van julle geskrifte, gedigte en so meer te stuur. Ek het 'n baie pragtige een gekry van Joep Nel, baie dankie Joep. Is 'n diep een en ek het nou ongelukkig nie daai kristalglas met 'n whisky in nie, maar ek sê vir jou cheers, dit is baie mooi geskryf. Ja. Julle kan dit vir ons WhatsApp op 081432 8233. Ons sal dit deel met ons medekykers en natuurlik Facebook followers en YouTube followers. Kaufeee, het jy nog iets vir Daphne? Yeah, I think we've touched many of the bases that I was interested in, and you, of course, as well. So, at this stage, Daphne, thank you very much for coming around. That was Baie really interessante gesprek en Very baie sterkte. cool. Yes. Ek glo nou wat jy gesê het, hoe meer dae, hoe meer dinge. Net so. So ons gaan kyk na jou profiel, dit dophou en dan gaan later sê van dit nog na dit en nog dit. En een van die dae dan ry sy perde ook of so iets. Hoe lyk ons weer vir môre? Ons weer Vrydag. vanmorgen. Yeah, let's have a look at the weather for tomorrow. The Met Office is reporting that the interior is going to be sunny and hot in the south, elsewhere partly cloudy and hot. The coast partly cloudy and mild to warm with a wind moderate northeasterly to southwesterly. Maximum temperatures for tomorrow in Windhoek 30, Swakopmund 22, Walvis Bay 23. Then we're going over to Katimamulilo 35, Oshakati 35, Ochivarongo 31, Rehoboth 30 with Marintal at 33, Keetmanshoop at 34, and then to the east of the country, Gubabas at 31, and also, where's my favorite one? They don't have him on the list. They don't have him on the list anymore. Well, if it's in Gubabas 31, then I can almost guarantee you Buitenpost is also going to be 31. Jy Darig was Rehoboth jou gunsteling. Nou is dit Ek Buitenpost. kies elke dag aan. Jy beweeg al nader aan die grens. I'm a Ek dink jy true plan om te Namibian. raak. Ek weet. Goed, julle stuur julle boodskappe en inligting vir ons. Ons volg dit ook na die uitsending. Baie dankie vir julle bydrae vandag. Ons sien uit, môre is Vrydag. Dan gaan ons weer lekker saam gesels. Vrydag vermaaklikheid en kos maak studio bydragies vir ons. Ons gesels weer met julle in 'n nuwe dag. Wees lief vir mekaar, gee om en kyk uit. Cheerio. InfoStream. Baie dankie. Baie dankie vir jou. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.